gou genoeg gehelp het nie, was sy dood. En sy kon niks doen om haarself te help nie. Dis die toestand waarin hy haar gekry het. Maar net soos haar toestand haglik was toe hy haar gekry het, was ons toestand haglik toe Jesus ons gekry het. En ek wil nou sommer 'n paar dingetjies noem so uit Efesiërs hoofstuk 2, waar Paulus skryf, hou dan in gedagte wat julle vroeër was. Nou praat hy oor hoe ons was voordat ons Jesus ontmoet het. Van geboorte was julle heidene. Nou heidene beteken mense sonder God. En julle is onbesnedenis genoem deur die wat hulle self die besnedenis noem. Daar was geen verbond of ooreenkoms of verhouding tussen ons en God nie. Al is die besnydenis net mensewerk aan die liggaam. In die tyd was julle sonder Christus, dis sonder 'n redder, uitgesluit uit die burgerskap van Israel. Ons was nie deel van God se volk nie, ver van God af, en sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Wat 'n haglike toestand. En heeltemal hulpeloos, geen hoop dat daar enigiets is wat iemand kan doen of wat ek self kan doen om my situasie te verander nie. Ek kan myself nie red nie. Ek kan nie self terugkom by God nie. En dis die situasie of die toestand waarin Jesus ons aantref. En wat is die verskil wat hierdie jong man Brendan in Kendall se lewe gemaak het? Hy doen alles in sy vermoë om haar te help, al ken hy haar van geen kant af nie. Hy kry 'n domkrag, tel die kar op, kry haar onder die kar uit, doen kunsmatige asemhaling en allerhande goed tot sy begin asemhaal. Hy red regtig haar lewe. Hy was vir haar eintlik die verskil tussen lewe en dood. En hoe kosbaar is dit dat juis hy op die toneel verskyn het, dat hy gesien het wat gebeur. Ons glo dis God se hand in die saak en dat hy net voor dit daai kursus geloop het sodat hy weet wat om te doen om haar te help. Dit was nie toeval nie. Dit was God se hand in haar lewe. Wat is die verskil wat Jesus in ons lewe gemaak het en steeds maak? As ons nou weer kyk daar in Efesiërs 2, dan sê hy, maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat geen verlosser gehad het nie, julle het nou een geword met julle verlosser. Julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Vers 19, julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie. Bywoners is mense wat daar werk, maar wat eintlik nie deel is nie. Nee, julle is nou deel. Julle is nou medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Nou, die beeld tussen bywoners en huisgesin, dit is 'n groot verskil. As ou nou sommer vat, ek het nou die dag so 'n video net gekyk van 'n Amerikaanse president en hierdie ouens, as iemand by die president wil uitkom, dan moet hy aansoek doen, hy word gekeer, hy word gescreen vir veiligheid en allerhande goed. Hy moet, as hy daar kom, word hy fisies ondersoek om te kyk of hy nie iets by hom het nie en goed, en dan gaan hy saam met mense in by die president, wat moet kyk dat hy nie iets verkeerd doen nie. Dis iemand soos 'n bywoner. Maar 'n lid van die huisgesin, as daai president se kind daar kom, of sy vrou kom daar, dan is dit heeltemal anders. Daai kind word nie ondersoek of bevoel om te kyk of hulle nie wapens het of wat nie. Die deure word net oopgemaak, want hierdie kind is so welkom, want hy is deel van die huisgesin. Selfs al is die kleintjie 1 jaar oud. Ouens wat bestuurende direkteurs van geweldige groot maatskappye en goed, hulle moet afsprake maak en wag totdat die president tyd het om met hulle te ontmoet. Vir die ou babietjie, as hy skree, is pappa daar, al is hy die president. Dis die verskil tussen 'n bywoner
en 'n lid van die huisgesin van God. So is God vir ons. Altyd daar, altyd welkom by hom. Ons het ook verlede week hierdie gedeelte gelees daar in Romeine 5, wat die verskil is wat Jesus vir ons gemaak het. God het ons dan nou vrygespreek, ons geregverdig, deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God. So dis 'n geweldige voordeel. Vers 2, deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade, hierdie onverdiende guns, waarin ons nou vas staan. So wanneer jy in moeilikheid is, kan jy na God toe draai en onverdiende guns van hom verwag. Al het jy dit nie verdien nie. Jy kan weet, hy sal dit vir jou gee. Sy onverdiende guns. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Jesus het vir ons 'n toekoms oopgemaak. Dis een van ons groot trose wanneer ons te doen kry met die dood. Of dit nou my eie dood is of die dood van 'n geliefde. Jesus het vir ons die hoop gebring dat ons mekaar weer gaan sien. En dat die dood nie vir ons die einde gaan wees nie, maar die einde van alles wat stikkend is en die begin van alles wat perfek is. Wat 'n hoop het hy vir ons gebring. Wat dink julle was in daai jong meisie Kendall se hart toe sy vir die eerste keer vir Brendan sien en sy weet dis die ou wat my lewe gered het? Hoe diep dink julle het dit haar hart geraak? En wat 'n verskil het dit wat hy gedoen het in haar lewe gemaak? En dan terselfdertyd as ons nou dit vra, wat was in jou hart toe Jesus jou gered het? Of wat is nou in jou hart as jy dink aan Jesus? Ons het baie keer die gevaar dat soos wat ons langer en langer 'n pad saam met die Here loop en ons so bietjie begin vergeet hoe was dit sonder Jesus en wat 'n verskil het Jesus in my lewe gemaak, dan begin daai toegeneentheid in my hart, daai dankbaarheid in my hart begin baie keer so bietjie vervlou, verdof. Dit raak bietjie vaag. Maar die Here wil hê dat ons hart moet wees soos toe sy daai jong man sien. Toe is sy oorstelp. Want sy weet, dis hy wat my lewe gered het. En hoe sal dit wees die dag as ek en jy voor Jesus kom in die hemel? En ons besef, ons weet, dis U wat my gered het. Ons lees daar in Kolossense 2, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, dis as ons koning, as ons verlosser, ons het die verlosser gekry, hy het ons eintlik gekry, moet julle in verbondenheid met hom lewe. Dit beteken ons moet aan hom vasgebind lewe, ons moet saam met hom lewe. In hom gewortel en op hom gebou. Hy word eintlik die fondament van ons lewe, vas in die geloof soos julle geleer is. Dit beteken, ons het mos nou gesien, ons kan hom vertrou. Bly hom nou vertrou. En met dankbaarheid vervul. Met harte vol dankbaarheid. Hoe groot is die dankbaarheid in jou hart as jy dink aan Jesus en aan wat hy vir jou gedoen het? God se pad met ons, en hierdie kom nou uit ons belydenisskrifte, uit die Heidelbergse Katekismus wat sê,
Hy vra die vraag, wat het ons nodig sodat ons getroos kan lewe en sterwe? Met vrede kan lewe en sterwe. Die eerste ding is, ons moet weet hoe groot is ons sonde. En dis die toestand waarin God ons kry, in die toestand van sonde en verlorenheid. En dis so 'n belangrike ding om dit te besef, want as ek nie besef hoe groot my sonde is nie, besef ek nie hoe nodig het ek 'n verlosser nie. So sonder sonde besef is verlossing onmoontlik. Daarom bring die Heilige Gees die oortuiging van sonde. En dan besef ek het iemand nodig om my te red. En dan maak die Heilige Gees Jesus aan ons bekend. En dan besef ons, hoe kan ons verlos word van ons sonde? Hoe kan ons vrykom daarvan? En dan die laaste ding, wanneer ek dan deur Jesus verlos is, vrygemaak is, God se kind geword het, hoe om dan hom met dankbaarheid te dien en te volg. Nou, as ons vir Jesus volg met 'n dankbare hart, dan is ons gelukkig. Solank as wat my hart vol dankbaarheid is, dan bring dit geluk in my hart. Maar, as ek ondankbaar word, ekskuus tog, ek het nou gedink dichtby gesit, 'n ondankbare hart is 'n ongelukkige hart. Want 'n ondankbare hart sien alles wat ek nie het nie, en kyk alles wat ek het mis. En daarom die vraag, het jy 'n dankbare hart? As jy dink aan jou lewe, as jy dink aan dit wat jy het, aan die mense wat jy het, as jy dink aan die Here, wat is die hoofgevoel, hoofemosie in jou hart? Is daar dankbaarheid? Hierdie psalm is so 'n kosbare psalm, en ek gaan hom eers deurlees saam met julle, Psalm 100. Juig tot eer van die Here almal op aarde, dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange. Dank hom, prys sy naam, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. En hierdie is nou die lied van iemand wat in 'n verhouding met God gelewe het. Dis iemand wat God leer ken het en wat deel geword het van God se huisgesin. En hy sê, hoe kan ons nou antwoord? Hoe kan ons nou reageer op dit wat God vir ons gedoen het? En dan noem hy nou 'n klompie dinge. Hy sê die eerste ding is, as jy daaraan dink, juig. Juig daaroor. Want dit wat jy gekry het, is ontsettend kosbaar. Juig tot eer van die Here. Eer hom, besef, dis hy wat dit gedoen het. Dis nie ek nie. Dis nie omdat ek beter was as ander mense nie. Dit was net hy wat dit vir my gegee het. Dien die Here met blydskap. Partykeer dan word dit vir ons asof ons godsdiens amper soos 'n taak geword het, 'n werk. Dis 'n plig wat ek moet nakom. Maar dit bring nie vir die Here vreugde nie. Nee, as ons harte vol dankbaarheid is, dan dien ons die Here met blydskap. Ek kan nie wag om met hom te ontmoet nie. Ek wil graag doen wat hy vir my vra. Ek wil hom gehoorsaam, want kyk wat het hy alles vir my gedoen. Dis 'n heeltemal ander gesindheid. Kom voor hom met gejubel. So dit beteken, moenie op 'n afstand van hom af bly nie. Moenie hom van daar ver af probeer dien nie. Kom voor hom, kom na hom toe. Kom ontmoet met hom en doen dit met 'n gejubel.
Erken dat die Here God is. Terwyl jy dit alles doen, besef, hy is God. Hy is die skepper. En ek is sy maaksel. So hou dit in jou kop, in jou hart. Maar, gaan sy poorte binne met dankliedere. Gaan in na hom toe, moenie daar buite bly staan nie. Moenie dink jy mag nie ingaan nie. Jesus het alles gedoen om die deur vir ons oop te maak, sodat ons met vrymoedigheid na God toe kan gaan. Sonder vrees en sonder enige verwerping. Jy is welkom by hom. Daarom gaan sy poorte in. Gaan in met dankliedere. Dank hom vir alles wat hy vir jou doen. Gaan sy tempel in met lofsange. Dank hom. Prys sy naam. Hoekom doen ons dit alles? Want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Waar is 'n God soos ons God? As jy vanmôre net vir 'n oombliekie dink, kan jy sê jou verhouding met die Here op hierdie stadium is 'n verhouding van dankbaarheid. Is 'n verhouding van 'n hart wat oorloop van dank oor al die goed wat hy aan jou gedoen het. Oor al die guns wat hy jou gee. Omdat hy vir jou die deur oopgemaak het om jou in te nooi, jou deel te maak van sy huisgesin. Is jou hart vol dankbaarheid, omdat hy jou sondeskuld van jou skouers afgehaal het. Soos wat Brendan daai kar van die meisie afgelig het, sodat sy kon asemhaal. As solank as wat daai sondeskuld op ons skouers lê, kan ons nie asemhaal geestelik nie. Dis soos 'n swaar las wat jou dood druk. En Jesus het dit afgehaal. Sodat jy met vrymoedigheid na die Vader toe kan kom. Om op die regte tyd genade, onverdiende guns op onverdiende guns te ontvang. Is jou hart vanmôre vol dankbaarheid? Vader, baie dankie dat ons vanmôre vir 'n oomblik net weer kon dink hoe goed U vir ons is. En Vader, net soos hierdie meisie oorstelp was toe sy vir Brendan sien en besef, dis die man wat my lewe gered het. Sal U vir ons help, Here, om dieselfde gesindheid in ons hart te hê, wanneer ons aan U dink. Wanneer ons na U toe kom in gebed, dat ons harte vol dankbaarheid sal wees. Here, en as ons so 'n bietjie gaan stil staan en dink wat U alles vir ons gedoen het, dan het ons oorvloedige rede om dankbaar te wees. Ons sal in alle ewigheid U nie genoeg kan dank vir dit wat U vir ons gedoen het nie. Maar Here, partykeer dan raak dit wat U vir ons gedoen het so 'n bietjie dof in ons harte. Begin ons bietjie vergeet hoe was dit voordat U ons nader gebring het, ons gered het. En dan begin ons kla en kerm en murmureer. En ons vreugde verdwyn. En ons lewe bring nie meer aan U lof en eer nie. Vergewe ons daarvoor. Vul ons harte opnuut, o Heilige Gees, met 'n diep besef van dit wat God vir ons gedoen het. En mag dit in ons harte oorvloedige dankbaarheid bring. Mag dit die manier hoe ons na U toe kom, hoe ons met U praat, hoe ons oor U praat, so beïnvloed, Here, dat ons hele lewe eintlik 'n danklied en 'n loflied sal wees
tot U eer, want U verdien dit. In Jesus naam bid ons. Amen.